Hi, baie welkom by vandagse bespreking van ons les. Ons is die kwartaal bezig om te kyk na die boek van die Psalms. Ons is by les 4. Die Here hoor en hy red. Ons geheue teksvers vir hierdie week is 'n kort ene. Probeer om te memoriseer. Psalm 34 vers 18. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudhede. Psalm 34 vers 18. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudhede. Let op, die lesboek sê Psalm 34 vers 17, dit is Psalm 34 vers 18. Kom ek lees ons sommer 'n derde keer. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudheid. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie weeklikse lesse wat ons elke dag kan na kyk, kan bespreek en waar u ons kan leer, Here, dat ons werklik op u kan vertrou. Here, seën ons asseblief, soos u ons elke dag seën, ook in vandag se les, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons inskakel. Ons is vandag by Maandag 22 Januarie, die versekering van God se sorg. Nou, u sal sien dat ek hierso teksverse doodgetrek het en daarbo aangeskryf het. Soos vir hierdie eerste een is Psalm 40 vers 1 tot 3, maar in die Afrikaanse Bybel is dit Psalm 40 vers 2 tot 4. Hierso byvoorbeeld sê dit Psalm 50 vers 22, maar is vers 23. Ek het hierdie veranderings gemaak, want daar is baie sulke foute in ons hierdie kwartaalse lesboeke. En dan ook wanneer jy op die teksvers klik, sien jy daar, dan maak hy vir jy oop. Net so met elkeen van die teksverse. As jy graag hierdie PDF wil kry wat gehersien is van die les, kan jy net gaan ons webtuiste sabbatskoolles.weebly.com, dis op daar op die skerm. Dis sabbatskoolles.weebly.com. sabbatskoolles.weebly.com. Gaan kyk daar op ons webtuiste, jy gaan die les daarso in die hande kry in PDF. Ons het nou tot op vandag les 4 gelaai, ons is bezig met les 5 en sal hom ook laai. Partykeer maak ons paar foutjies, wat ek al opgetel het, ek sal net dit weer hersien en oplaai, maar tot dusver die meeste van die verse wat verkeerd is, kon ons daarom optel. Kom, ons gaan nou na vandag se les toe. Hulle vra, 'n vraag hierso, hulle sê, hoe is die Here by ons dagelikse doen en late betrokke? Dan vraag die les, ons moet kyk na Psalm 40 vers 2 tot 4, Psalm 50 vers 15, Psalm 55 vers 23 en Psalm 121. Kom, ek lees gou vir ons Psalm 40 vers 2 tot 4 lees. Ek het die Here lank verwag en hy het hom na my toe neergebuig en my hulp geroep gehoor. En hy het my uit die kuil van vernietiging, uit die modderige sluik opgetrek en my voete op 'n rots gestel. Hy het my gange vasgemaak en hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n lofsang tot eer van onze God. Baie sal dit sien en vrees en op die Here vertrou. Wat 'n pragtige psalm, nê? Psalm 50 vers 15. En roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. En dan nou die vraag is, hoe is die Here by ons daaglikse doen en late betrokke? Nou Psalm 55 vers 23, werp jou sorge op die Here en hy sal jou onderhou. Hy sal nooit die regverdige laat wankel nie. En dan vra die Psalm ons moet ook, ach die Psalm, ekskuus. Nou vra die les ons moet ook kyk na Psalm die hoofstuk 121, pragtige hoofstuk. Hy is kort, het maar 8 verse. Kom ons kyk daarna. Psalm 121 vanaf vers 1, 'n bedevaartslied. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie, jou bewaarder kan nie sluimer nie. Kyk, die bewaarder van Israel sluimer of slaap nie. Die Here is jou bewaarder, die Here is jou skaduwee aan jou regterhand. Die son sal jou bedags nie steek nie, die maan ook nie by die nag nie. Die Here sal jou bewaar vir elke onheil, jou siel sal hy bewaar. Die Here sal jou uitgang en jou ingang bewaar, van nou af tot in ewigheid. Is dit nie pragtig nie? Wanneer ons die Here aanroep, sal hy ten bate van ons optree. Soos Psalm 16 vers 8 dit ook so mooi sê.
Ik stel die Heere altijd hier voor mij, omdat hij aan mijn rechterhand is, zal ik niet wankel nie. Die Heere hoor ons noodkrete. Maak die saak waar ons ons bevindt nie. Maak die saak wat ons omstandighede is nie. Niks gaan sy soevereine opperheerskappij kan ontvlug nie. God is oorals en God is bij allemaal. Hij hoor ons hulpgeroep. En ons hulpgeroep is nooit te vergeefs nie, want God het ons lief en hij wil die beste vir die mens hê. As ons kyk na Psalm 121 wat ons nou gelees het, is daar 5 punte wat uitkom hierso. Die eerste ene is, hij laat jou voet niet struikel nie. Dis nou Psalm 121, dis nou vers 3. Hij kan jou voet niet laat wankel nie, jou bewaarder kan niet slymer nie. So, hierdie beeld van die voet beteken natuurlijk, praat van ons levenspad, Psalm 119 vers 105 praat ook daarvan, waar het sê, u woord is een lamp vir my voet en een lig vir my pad. En dan nummer 2, wat hier uitkom, is Godse gereedheid om altijd daar te wees vir ons wanneer ons onnodig het. Kyk wat sê vers 4 hierso. Kyk, die bewaarder van Israël slymer of slaap nie. Die Heer is altijd gereed om ons uit te red. Nummer 3, die Heere is jou skaduwee. Hier is vir my so mooi. Ek praat altijd van my hondjie, wat ek het, ou Liefie. En ek sê altijd, sy is my skaduwee, want oral waar ek gaan, daar is, sy sê, lê ook nou hier so, hier langs my, by my. En ek moet ook net die hele tijd aan haar raak, ek moet die hele tijd by haar wees. Sy is soos my skaduwee, sy is die hele tijd by my. En is so mooi, so hierdie idee, die Heere is jou skaduwee. Dit lees hier so in vers 5 en 6, die Heere is jou bewaarder, die Heere is jou skaduwee aan jou rechterhand, die son sal jou bedag nie steek nie, die maan ook nie by nacht nie. Die Heere is so nabij aan ons, die Heere is ons skaduwee, en natuurlijk hierdie skaduwee beteken, hy is ons beskermer, letterlijk en geestelike skuilplek, vind ons by die Heere. Punt 4, God is aan hul rechterhand. Vers 5, die Heere is jou bewaarder, die Heere is jou skaduwee aan jou rechterhand. Hy bewaar ons. En hy is waar? Aan ons rechterhand. Nou, rechterhand beteken gewoonlik sterkte en kracht. Die Heere is ons kracht. Psalm 109 vers 31 lees. Want hy staan aan die rechterhand van die behoeftige, om hom te verlos van die wat hom veroordeel. Die vijfde punt wat uitkom uit Psalm 121 is, dat God sy volk beskerm. Vers 6 tot 8 in Psalm 121 lees, die son sal jou bedag nie steek nie, die maan ook nie by nacht nie. Die Heere sal jou bewaar vir elke onheil, jou siel sal hy bewaar. Die Heere sal jou uitgang en jou ingang bewaar, van nou af tot in ewigheid. Hierdie poëtiese beeldspraak beklemtoon God sy omvattende en onafgebroke sorg. Ons kan op Godse liefdevolle sorg staat maak. Die vraag aan die einde van die dag vir bepeinsing. Dink aan enkele praktiese maniere wat jy die realiteit van Godse sorg beter kan ervaar. Hoe kan jy nouer met God saamwerk, sodat hy dinge in jou en vir jou kan vermag? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie prachtige les, waar ons weer eens kan sien, ons kan op u sorg staat maak. U is ons skaduwee, altyd by ons, altyd wakker, altyd aandagtig. Dankie my Heer en my God, dat u so baie vir ons omgee. Ons loof en ons prys u grote naam, in Jesus se naam, amen. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakeld vir die les, tot volgende keer, Godsryke seën.